Goeiemiddag. Weet jy dat jou doel op aarde is wie jy is? Jy is wie jy is. Jou doel wat God jou gemaak het is jy. Okay, so God, stick with me. God is 'n groot, almagtige God. Hy kan nie net een persoon gemaak het. Hy kon nie net vir Adam en Eva gemaak het en gesê, ek wil vir julle lief hê nie, want hy is so groot en almagtig. Hy het so baie liefde. Ek is want ek is, het God gesê vir Moses. I am. Hy is. En hy is liefde. So hy het so baie liefde, dat hy moet so baie kinders hê, sodat hy vir elkeen individueel kan lief hê, en hulle vir hom kan lief hê, sodat die kinders vir God kan lief wees, en hulle daai verhouding kan hê, soos jy met jou kinders, jy kry daai kinders, sodat jou kinders vir jou kan lief wees, en julle daai verhouding, daai intimacy kan bou. Nou, maar dit is God, hy het miljoene kinders, want dit is hoe groot God almagtig hy is, en dis so baie liefde hy het. Maar, die wonderbaarlike ding, maar wat maak jou nou anders as die persoon langs aan jou? Hoekom is hy nou vir my lief? Ek meen, hy is ons almal lief. Hoekom, wat maak my spesiaal? Want, hy het nie vir Andri grewe gemaak in 2026. Hy kon A3 grewe gemaak het. Hy kon 'n ander Andri gemaak het, maar hy het vir my gemaak. So hy is lief vir my, hy het 'n doel met my, 'n verhouding met my, en nie 'n doel met 'n werk nie. Ons almal sien altyd 'n doel. Ek het 'n purpose op hierdie wêreld om te gaan dit vir God. Wat is my doel? Ek is nie belangrik nie. Wat doen ek in hierdie wêreld? Eerstens moet ons verstaan, en hierdie is die grootste key to everything in your life. Alles van God, van sy koninkryk, van wie hy is, van jou hele lewe, van jou verhouding, van jou gesin tot jou finansies, is wie jy is. Jy moet verstaan wie jy is. Jy moet verstaan jy is 'n koningskind, 'n almagtige kind van God, en dat hy jou lief het. Dat hy jou waarlik lief het, sy liefde verstaan, die liefde wat hy in ons harte uitgestort het. So, as jy verstaan dat daar's 'n puzzelstuk, ons het 'n puzzle gebou, so 'n tydjie terug. En ons is 'n 1000 stuk puzzle, so dink nou aan 'n miljoen stuk puzzle, maar 1000 stuk puzzle, en ons kon nie hierdie puzzle geraam het en opgehang het, al wou ons so graag, want daar was een stuk missing, so kan nou nie 'n puzzle ophang wat een stuk missing is nie, nou, dis 'n dom voorbeeld, maar dit is wat dit is. Ons is 'n puzzelstuk in Jesus se hart, hy kort jou liefde, hy soek jou liefde, hy wil dit hê, want jy is 'n wonderbaarlike kind van hom, en hy wil daai liefde ontvang, anders gaan sy hart leeg wees, daai stukkie wat hy vir jou gemaak het voor, om daai purpose te vervul in sy hart, in die doel wat hy vir jou het. So jy moet verstaan hoe lief hy jou het, heel eerste, dat dit is wie jy is, en soos die kinders 'n stuk koek gaan, en hulle sê daai stukkie koek, want daai stukkie koek lyk nou baie mooi. En dan sal baie stukkies koeke wat net normaal lyk, of niks icing op het, of so. Al is jy die stukkie koek met niks icing, al voel jy soos daai stukkie koek wat niks icing het nie. Sonder jou gaan dit nie 'n volle koek wees nie. Sonder jou is dit nie 'n koek nie. Sonder jou is daar 'n gat in die koek. You need to understand your importance, your role. En as jy vir my sê, okay Andri man, hoe is dit prakties in vandag se wêreld, in my tweede roeping van God, is dit okay. Wat van, ek weet nie sommer na Jochebed. Weet jy wie Jochebed was? Ek weet ook nie geweet wie Jochebed was nie. Maar sy het 'n massiewe rol gespeel in die Bybel, in ons hele wêreld wat ons nou ken. Dit was Moses se ma. Dit was sy. En wat was haar massiewe rol gewees? Alles was teen haar gewees, en hulle wou haar kind doodgemaak het, maar wat het sy gedoen? Sy het aanhou glo in God, sy het 'n verhouding gehad met God, sodat sy haar kind weggesteek het, vir 3 maande lank. Vir 3 maande lank het sy haar kind weggesteek. So as hulle haar gevang het, so elke dag het sy opgestaan en gedink, my kind kan vandag doodgaan, ek vrees vandag vir my lewe, as jy nou dink vandag is jou probleme erg, ek vrees vandag vir my lewe, ek vrees vandag vir my kind se lewe, so of ek gaan nie oorleef nie, of my kind gaan nie oorleef nie, want as hulle vir haar gevang het, met haar kind, dan sou hulle vir haar altyd doodgemaak het, want sy het teen die decree van die koning gegaan, maar sy het hom weggesteek vir 3 maande lang, tot sy hom nie meer kon wegsteek, toe het sy hom eers in die rivier laat gaan. So, sy het 'n wonderbaarlike rol gespeel met haar verhouding van God, was sy gehoorsaam gewees aan God gewees, en sy het hom beskerm. En dit is nie 'n massiewe rol nie, maar sy was 'n moeder. En wie van ons is net 'n moeder by die huis? Wie van ons gaan staan nie en doen al hierdie wonderbaarlike goed nie? Maar dit is jou rol wat God vir jou gemaak het, presies soos hy vir Jochebed gemaak het. Vir Jochebed gemaak het. Sy het 'n rol gehad, en haar rol was massief. As sy nie haar rol gespeel het en sy het net toegelaat het hulle hom doodgemaak het, dan was Moses nie daar nie. Hoe kan ons die Bybel lees sonder Moses?
So, jy maak saak, dit is die punt van die storie. Eerstens het God jou so lief dat hy jou geskaap het met 'n doel. Dis hoekom jy asemhaal. Die heel eerste doel is dat hy verhouding met jou wil hê, dat hy lief is vir jou. Jy alleen, jy maak saak. Ek kan nie die liefde in sy hart vervul wat jy moet hê. Andri gaan nooit daai plekkie vat nie. Dis net jy wat kan. Net jy wat luister, wat daai rol kan speel. Net daai liefde, daai verhouding. So dis jou nommer 1 rol. So as dit jou nommer 1 rol is, dan sit dit baie probleme vir ons in perspektief. Baie storms wat ons dink so massiewe storm is, dat ek gaan nooit my goal reach nie, ek gaan nooit 'n purpose in hierdie lewe nie, ek het nie 'n vervulde lewe nie, ek het nie 'n doelvolle lewe nie, my lewe maak nie saak nie. Ja, dit doen, want jy het klaar jou eerste rol vervul. Die grootste rol wat jy ooit kan doen, is to know your God, to be a son and a daughter of the Most High God, and to have a relationship, an intimate relationship with that God. En dan, okay, miskien is jou rol dan nou net soos jou gebed, wat jy dalk net by die huis sit, en net jou kinders minister. Wat ook al die geval is, jou deskjob wat jy accounting doen voor, wat ook al jou rol in hierdie koninkryk van God is, daar is 'n doel met dit, al voel dit soos 'n klein puzzelstukkie, daai klein puzzelstukkie kan nie sonder jou nie, en soos wat jy voel dat die storms dalk rondom jou is, en dat jy moet verstaan, dat God sal nooit iets oor jou pad stuur, wat jy nie kan hanteer nie. Iemand het nou dag vir my gesê, maar dis nie waar die ander, ek soos natuurlik is dit waar, ek het dit regtig geglo van kleins af, en ek het eens die skrif geweet daarvoor nie, maar hierdie skrif, nie jy alleen nie, jy alleen kan niks doen nie, ek kan niks doen sonder God nie, so God in jou, Heilige Gees in jou, kan alles oorwen, because he who is greater, he who is in you is greater than he who is in the world, 1 Johannes 4 vers 4, die persoon binne in jou, God almagtig, Heilige Gees binne in jou, is groter as enige probleem, enigiets wat oor jou pad kom, kan jy hanteer, die joy wat jy vandag soek, die purpose wat jy vandag soek, is binne in jou, alles is binne, because the source of joy is in you, the source of peace, jy wat sukkel met jou meer, vrede, geduld, met jou kinders, is binne in jou, want die volheid van die Heilige Gees is binne in jou. Johannes 6 vers 56 lees ons ook, ek is in jou en jy is in my en ons is in die Vader, so jy is in eenheid met Jesus, so alles wat Jesus het jy, alles wat jy het, alles wat God het jy, so jy het, waar kom vrede vandaan, waar kom vreugde vandaan, van Jesus af, so hoe kan jy vreugde in 'n storm hê, want jy het vir Jesus in jou, en jy verstaan die groter prentjie, jy verstaan jou doel heel eerste as 'n kind van God, om 'n verhouding met hom te hê bo alles, dis sy main goal, om seker te maak jy het 'n verhouding met hom, daarna kom al die ander wêreldse dingetjies, daarna kom jou roeping, dan jou man, dan jou kinders, dan jou ministry, dan jou werk, al daai ander dingetjies. So ek wil ook gou vir ons lees in 1 Korintiërs, so oor temptation, sondes, ek wat nie sonde kan oorwin nie, ek wat nie die temptations rondom my, die duiwel is alweer lastig, hoe is ons nie lief om dit voorop te sien nie, die duiwel is alweer lastig, my arme Bybel. 1 Korintiërs in Engels nou, no temptation, vers 13, no temptation, regardless of the source, so maak nie saak van waar of het kom nie, has overtaken or enticed you that is not common to human experience. So wat ook al met jou gebeur het, dit het al met ander mense gebeur. Dit is altyd, jy was nog nie in my omstandighede nie, jy weet, my situasie is erger, jy weet hoe ons al van hou, maar daar's mense wat baie erger situasies is as jy, en wat ook al met jou gebeur, it's common, hier staan dit. No temptation has overtaken or enticed you that is not common to human experience, nor is any temptation unusual or beyond human resistance. So jou finansiële krisis, jou werk, jou gesin, jou alleen wees, jou man, jou kinders, jou wat ook al die geval mag wees, jou depressie, wat ook al op die oomblik in jou lewe aan die gang is, dit is nie uncommon nie, dit is common. But God is faithful to his word, he is compassionate and trustworthy, and he will not let you be tempted beyond what you can bear, beyond your ability, beyond what you can resist. But along with the temptation, he has in the past and is now and will always provide the way out as well, so that you may endure without yielding and without overcoming and will overcome temptation with joy. So, hy sal altyd 'n uitweg vir jou gee, altyd, en daai uitweg. Ek het hierdie dingetjie gelees wat die meisiekind saans so in sy krap so na neus, en die ding sê, alles wat jy kort, finansiëel, hoop, liefde, vrede, vreugde,
alles in hierdie wêreld wat jy nodig het, is binne in jou. Jy moet net bietjie dieper grawe. En hoe kan jy nou dit sê, Andri? Want die wysheid, die kreatiwiteit, alles. God is God van alles, God almagtig. En daai God is binne in jou. Met ander woorde, jy het access to the wisdom. You have access to Solomon. You have access to the wisdom, die kreatiwiteit. Al hierdie creations kom van God af wat rondom jou sit en dis binne in jou. Vrede, vreugde, joy. Hier is hierdie deel wat ek die meeste wil lees is overcome temptation with joy. Hoe kan ons daai liedjie sing van my melody, my weapon is a melody. Hoe kan jou weapon 'n melody? Jou weapon is legit teen die vyand 'n melody. Joy is 'n weapon teen die vyand. Want hoe kan mense joy hê in 'n storm? Want God is my source of joy. So hoe kan jy sing? Want dan wanneer jy begin vreugde hê in die storm, dan wys jy vir God, but I trust you. Hoe kan ek, as ek begin stres en angstig voel, dan wys jy vir die Here, jy vertrou hom nie in hierdie situasie nie. Ek is nie soos ons laasweek gehoor het, ek is nou in beheer, ek het nie dit surrender nie, maar wanneer die storm kom, en jy surrender, die hele storm, die hele probleem, net so totaal en al aan God, Lord, your will be done, whatever may come, want my doel is klaar, my purpose is klaar established, ek het dit klaar gedoen, I have an intimate relationship with you, die res is bysake, so this is done, I surrender it, dan tree jy in rus in, en wanneer jy in rus intree in daai posisie, dan kan jy begin lag, en jy kan begin dans, because you know your God is good, you know He's in control, you know the source of joy, so, geld is nie my source of joy nie, chocolates is nie my source of joy nie, my gesin is nie my source of joy nie, God, wat nooit verander nie, wat nie wankelbaar is nie, hy is my source of joy. Ok, die video hier raak nou lank, ek kan nou nog lank gesels hier hoor. My punt wat ek wil maak is, dat jy is waardig en God het 'n doel met jou lewe en dit is eerstens om hom te leer ken en jy is belangrik. En dis waar die ding inkom, you will leave the 99 to find the one. Maar hy is so lief vir jou. Hy is so lief vir jou. Dis kom hy vir jou geskaap is. Dis kom jy vandag asemhaal. So jou nommer 1 is to seek him, the source of joy, the source of everything. Maar nie sodat hy dit vir jou kan gee nie, maar because of who he is. So ons het 'n verhouding met Jesus vir wie hy is, nie vir wat hy vir my kan doen nie. Daarna, and all these things will be added onto you. Daarna ontvang ons die joy en al daai goeders net omdat ons 'n verhouding met hom het. Daarna kry ons die geskenke daarvan. En dan take heart, want geen temptation, geen situasie wat jy nou deurgaan, het iemand anders nie op een of ander manier al deurgegaan nie. En God is sterker as daai situasie. God is sterker as depressie. God is sterker as siekte. God is sterker as alles. En God almagtig is binne in jou as 'n kind van God. Die Heilige Gees is binne in jou. So you can overcome this. 1 Korintiërs 10 vers 13. No temptation. And joy is the key. Joy is the key to overcoming this all. Surrender, rest, joy. Jesus is the key. Okay, bye.